Ek is nou nie so gek oor die bruggie nie, maar hy is baie baie stewig. Maar Boetabeer en Eribak mag nie alleen op die brug nie, ne? Ons hou onder dit bankie wat jy kan sit en bykie na die rivierkie luister. Hulle gaan nou meeste van die bosse en goed hier uithaal, dat het meer soos die rivier lyk. En dit is die plan. En dan die boom, wat is die ouwe boom, hy denk ek, hy gaan dit nie maak nie. Ek is daarvan baie seker. Ek het hier daar so, zwemmer, om op boor, ek is in die etal. En hier is hem, dat is wel altijd zo mooi blauw. Dit is hier diep kant, en dan lijkt mij het mooi kant van die stepping stones is bykie vlakker. Hy het altijd hier die stoelen hier, en hier daar boos ons plakkie. En dan daar waar hy pool, niet so tussen die pool en die ander pool, gaan jy uitstrap. Braai plek is, en mens kan lekker hier by die swembad net bykie braai en keier. Hier is spotlights ook, vir in die aand, as jy wil. So, hier is dis baie oulik weer. En al die lucht in die aand is so mooi.